Vandag gaan ons in groter detail kyk na een van die chroniese siektes wat op almal se lippe is, namelijk kanker. Soos jy reeds in die tydskrifte gesien het in die nuusartikels, kanker is besig om te ontplof, reg oor die wêreld. En as ons kyk na die nuutste navorsing uit Amerika uit, wys dit dat in ons lewe vandag gaan 1 uit elke 2 mans of 1 uit elke 3 vrouens in hulle leeftyd kanker ontwikkel. Nou, 50 jaar gelede was daar relatief min sprake van kanker, so wat het intussen hierdie verandering teweeggebring? Nou, 2 redes wat 'n groot bydrae het tot die hoë insidensie van kanker vandag is eerstens die omgewing waarin ons woon en tweedens die liggaamse vermoë om te kan dit wat uit die omgewing uit skade veroorsaak weer te kan skoonmaak. Nou, ons weet dat ons immuunstelsel is ons belangrikste bate. Dit moet die kankerselle wat in ons liggaam ontstaan skoonmaak. Maar ons immuunstelsel word so aangeval deur verskillende faktore. Toksisiteit in die omgewing, water wat ons drink, die lig wat ons inasem ensovoorts ensovoorts. En die liggaamse metode om terug te beklei is die kos wat ons eet. Want die kos wat ons eet bevat verskillende vitamine, minerale, maar ook fitonutriënte of plantnutriënte wat die liggaam gebruik om kankerselle meer dood te maak. So wat belangrik is in die liggaam is die balans tussen die kankerselle wat ontstaan, maar ook die immuunstelsel se vermoë om dit te kan skoonmaak. Nou ons kan op enige tyd van die dag of nag tot 30.000 kankerselle in ons liggaam hê. Dis nie 'n probleem nie, mits ons immuunstelsel dit kan opruim. Nou faktore wat kan maak dat ons vatbaar raak vir kanker, daar is 'n genetiese faktor, maar daar is ook ander faktore wat ons baie goed kan beheer. Die hoeveelheid stres wat ons het, die omgewing waarin ons woon, natuurlik hoe fisies aktief of onaktief ons is, of ons rook of ons ander skadelike gewoontes het, die ouderdom, ons weet die oomblik as 'n mens oor die ouderdom van 40 beweeg, is jou kans om kanker te ontwikkel aansienlik groter, en dan natuurlik keuses wat ons maak rakende die kos wat ons eet. Nou al daai faktore werk op 'n daaglikse basis saam om ons immuunstelsel te verswak. En as die balans versteur, dat 'n mens se immuunstelsel minder in staat is om die kankerselle skoon te maak as wat die kankerselle aanteel in die liggaam, gaan 'n mens natuurlik probleme kry dat jy dan 'n diagnose van kanker kan kry. So wat baie belangrik is om te besef, as 'n mens reeds chemoterapie, bestraling of chirurgie ontvang het, al daai prosedures verswak die immuunstelsel verder. En is dit ongelooflik belangrik na die behandelings voltooi is om dan die immuunstelsel funksie weer te gaan herstel terug na normaal toe. Anders bly 'n mens vatbaar om weer 'n keer 'n kanker te kry. Nou die goeie nuus is met al hierdie veranderings het ons aansienlik gevorder op die pad en die stryd teen kanker. In 1950 was die kans om vir 3 jaar te oorlewe na kanker 0%. Vandag in die jaar 2014 is ons kans om vir 5 jaar kanker te kan oorlewe 54%. Maar die navorsing het gewys dat as ons die immuunstelsel opbou na ons die kankerbehandeling gehad het, is ons kans om vir 6 jaar te oorlewe 66%. So definitief die moeite werd om seker te maak dat daai aspek ook in plek val. Ons hoop die inligting was vir u van waarde. Lekker dag.